Die godheid in deel 14, is die Vader en Seun werklik een? Daar is baie mense wat beweer dat Yeshua en die Vader een is. Want Yeshua sê self so, naamlik Johannes 10 vers 28. En ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. Ek en die Vader is een. Die Jodees het weer klippe opgetel om hom te stenig. Steeds wil hulle Jesus steenig omdat hy hom gelyk stel aan die Vader en sê hy en die Vader is een. En ja, dit blyk so. Maar as ons na vers 29 kyk, sien ons die volgende: My Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal, en niemand kan hulle uit my hand van my Vader ruk nie. Die Vader gee hulle of ons in Yeshua se hand. Maar as ons outomaties aan die Vader behoort, hoekom word ons dan aan Yeshua gegee as hulle een wese is? Dan albei die gedeeltes in Johannes 14 aan, waar Filip is Yeshua vra om hom die Vader te wys. En dan sê Yeshua Hy wat my gesien het, het die Vader gesien, en die mense gebruik hierdie gedeelte om te bewys dat Yeshua die Vader is. So kom ons kyk nou mooi na Johannes 14 en nie net na een versie nie. Johannes 14:6. Yeshua antwoord hom: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hoekom dan deur Yeshua gaan as die Vader Yeshua is? Want outomaties gaan ons dan mos nou direk na die Vader as die Vader Yeshua is. As jy nou my geken het, sou jy my Vader ook geken het en van nou af ken jy hom en het hom gesien. Hier blyk dit wel dat Yeshua is die Vader. Maar hoe het Yeshua altyd gepraat? Deur gelykenisse. Matteus 13:13 Filipus sê vir hom: Here, du onus die Vader en dit is vir ons genoeg. Jesus sê vir hom: Ek is so lank al by julle en jy het julle my nie geken nie, Filipus. Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy toe ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my is nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie maar die vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die vader is en die vader in my of anders, glo my ter wille van die werke self. Sê ons nie altyd dat God se gees in ons woon nie? Is dit nie dieselfde gees wat ook so in Yeshua woon nie? So moet ons ook God se aanbidders wees en 'n lig wees vir die nasies. Voor waar, voor waar, vir waar vir waar gesê vir julle wie in my glo die werke wat ek doen sal hy ook doen en hy sal groter werke doen as dit omdat ek na my Vader gaan Hoekom moet Yeshua na die Vader toe gaan as hy dan die Vader is en wat julle ook al in my naam mag vra dit sal ek doen sodat die Vader in die seun verheerlik kan word as julle iets in my naam vra sal ek dit doen As julle my liefhet, bewaar my gebooie, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Hoekom sal Jesus na die Vader toe bid om die trooster te stuur as hy self die Vader is? Wie kies van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie geken het nie. Maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Nog 'n klein tydjie in die wêreld sien my nie meer nie. Maar julle sien my omdat ek lewe en julle sal lewe. In 'n dag sal julle weet dat ek in my Vader is en julle in my en ek in julle. Hier is Yeshua een met die Vader en een met ons. Maar hoe kan ons almal dan een wese wees? Weereens spreek Yeshua deur gelykenisse So is ons saam hom en die Vader een. Dit beteken nou nie dat ons is die Vader nie. Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my liefhet en wie my liefhet, hom sal my Vader liefhê en ek sal hom liefhê en my aan hom openbaar. Judas, nie die Iskariot nie, sê vir hom: Here, hoe is dit dat U aan ons U sal openbaar en nie aan die wêreld nie? Jesua antwoord en sê vir hom: As iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar en my Vader sal hom liefhê en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. So word ons een met die Vader en Jesua as ons sy gebooie bewaar, want so bewys ons 'n liefde teenoor hom en so sal die Vader ons liefhê en in ons kom woon. Hy wat my nie liefhet nie, bewaar my woorde nie. En die woord wat jy hoor, is nie myne nie, maar is van die Vader wat my gestuur het. As Jesus word die Vader is, is die woorde syne en hy stuur homself. Dit wil sê niemand stuur die Vader nie. Hy kom self. Maar hier sien ons die Vader het Jesus gestuur en dit is nie Jesus se woorde nie, maar die van die Vader se. Dan sien ons ook waar in die Ou Testament Jesus gestuur was, naamlik in Jesaja 6:8. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê: "Wie sal ek stuur? En wie sal vir ons gaan?" Toe antwoord ek: "Hier is ek, stuur my." En hy het gespreek: "Gaan sê aan hierdie volk: Hoor altyd deur, maar verstaan nie, en sien altyd deur, maar bemerk nie. Maak die hart van hierdie volk gefet." en maak hulle oore swaar en bestryk hulle oë sodat hulle nie sien en met hulle ore nie hoor en hul hart nie verstaan nie en hulle hul nie bekeer en gesond word nie. Joshua word toe gestuur en hier spreek hy dieselfde woorde aan die volk van Jesaja 6 in Matteus 13 vers 13 tot 15. Dis sien ons dat hy die wese was wat gestuur was en soos Joshua gesê het, was hy van die Vader gestuur. Hoekom sou die Vader vra, wie moet ek stuur as hy hom dan self sou stuur? Nou gaan ons aan met Johannes 14:25. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die Trooster, die Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Die Vader stuur die Trooster in Jesus se naam. As Jesus hierdie Vader was so hy gesê het, hy stuur die Trooster. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Julle het gehoor dat ek aan julle gesê het, ek gaan weg en ek kom weer na julle toe. As julle my liefgehad het, sal so julle bly wees dat ek gesê het ek gaan na die Vader omdat my Vader groter as as ek as Jesus hoe die Vader is, is hy dan die grootste, maar hier erken Jesus dat die Vader groter as hy is. En hier sien ons dat hy en die Vader geskei is en hy gaan na die Vader toe. As hy die Vader was, was hy mos by homself gewees. En nou het ek dit aan julle gesê voordat dit gebeur het, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Ek wil nie veel meer met julle spreek nie want die owerstes van hierdie wêreld kom en het aan my niks nie maar dat die wêreld kan weet dat ek die Vader liefhet en doen net soos die Vader my beveel het staan op laat ons hier vandaan weggaan Yeshua lief die Vader lief en doen alles wat die Vader hom beveel het as hy dan die Vader is sal hy volgens sy eie handelinge dinge doen niemand stuur hom dan nie Hy stuur homself. As hy dan die Vader is, dan is dit 'n wese met 'n gesplete persoonlikheid of nie? So, hoe het Filippus of die ander disippels dan die Vader gesien deur Yeshua? Deur die werke, die wonderwerke wat Yeshua gedoen het, het hy die Vader aan ons getoon deur die groot krag en heerlikheid van die Vader. En dan in Johannes 14:12 sê Yeshua, "Ook wie in my glo, Die werke wat ek doen, sal hy ook doen en hy sal groter werke doen as dit. Hier sê Yeshua, die wat in hom glo, sal nog groter werker doen as hy. Beteken dit nou ons is die Vader as die Vader in of deur ons werk om wondertekens te doen? Nee, ons bly aparte wesens en ons word een met die Vader en met Yeshua. En dan kyk ons na Johannes 11 vers 40. Yeshua sê vir, "Het ek nie vir jou gesê as jy glo sal jy die heerlikheid van God sien nie? Weereens sal jy die heerlikheid van God sien deur die werke." Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene Lazarus gelê het. En Yeshua het sy oë opgeslaan en gesê, "Vader, ek dank U dat U my verhoor het." Hoe koms al die Vader Yeshua verhoor as hulle dieselfde wese is? Die Vader verhoor mos homself. En ek het geweet dat u my altyd verhoor, maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê sodat hulle kan glo dat u my gestuur het. Weerheen sien ons dat die Vader Yeshua gestuur het en dit is waarin die mense moet glo dat Yeshua van die Vader gestuur was en nie dat hy die Vader is nie. Soos ek in gedeel 12 uitgewys het, a wie aanbid moet word, wil ek ook nou gou hierdie gedeelte ook aanhaal van Thomas wat Yeshua se deurboorde hande en sy sy gesien het. Johannes 20:27. Daarna sê hy vir Thomas: "Bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig." En Thomas antwoord en sê vir hom: "My Here My God. Jesus sê vir hom: "Omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie en tog geglo het." Let wel, Thomas noem Jesus my Here, my God. Toe eers besef hy wie Jesus was. Hy sien die wonders wat gebeur het en hy glo in Jesus deur die Vader wat deur hom gewerk het. Het Thomas dalk toe besef dat Yeshua Jawe van die Ou Testament is om hom Here my God te noem. Hoeveel wonderwerke was net nie in die Ou Testament gedoen nie en die wonderwerke openbaar die krag van die Vader wat deur Jawe gewerk het. En dan verskeie kere in die Nuwe Testament lees ons dat daar 'n stem uit die hemel gekom het wat gesê het: "Dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag." het Yeshua met homself gepraat en hom beskou as sy geliefde seun. Dit klink mos nou nie reg nie. Dan as Vader in die seun een wese is, het die Vader homself uit die dode opgewek, maar elke keer sien ons dat die Vader Yeshua uit die dode opgewek het. Soos in Handelinge 4:10, Handelinge 3:15, Handelinge 13 en Galasiërs 1:1. En julle sing ons dit ook in Romeine 10 vers 9, naamlik as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. As ons kyk na wat sê Paulus hier, as ons glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal ons gered word. Beteken dit dalk nou dat ons moet ook glo dat daar 'n ander wese is naamlik die Vader wat Yeshua uit die doode opgewek het. En as ons dit nie glo nie, sal ons nie gered word nie. En dan wie het met Yeshua gepraat? Het hy met homself gepraat? Matteus 27:46. En omtrent die 9de uur het Yeshua met 'n groot stem geroep en gesê: Eli, Eli, lama sabachthani. Dit is my God, my God, waarom het U my verlaat? En so bevestig Markus 15 vers 34 die gedeelte ook. Het Jesus homself verlaat? Ongelukkig maak dit nie vir my sin nie. Met wie het Jesus hier gepraat en wie moet hom hier uitred? Johannes 12 vers 27. Nou is my siel ontsteld en wat sal ek sê? Vader, red my uit hierdie uur. Maar hierom het ek in hierdie uur gekom. Vader verheerlik U naam. Daar het 'n teestem uit die hemel gekom. Ek heet dit verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. Het Yeshua weer eens met homself hier gepraat? Wie is die een wat uit die hemel met hom gepraat het? Hy self? En het Yeshua homself verheerlik of was hy verheerlik deur 'n aparte wese, naamlik die Vader? Dit klink meer logies dat die Vader hom verheerlik het as wat hy homself heerlik het of met homself gepraat het. En dan het Yeshua nog gesê, "Red my uit hierdie uur." Hoekom 'n ander vra vir hulp as jy jouself kan red? En so het Yeshua ook tot die Vader gebid dat die beker verby hom moet gaan, soos in Matteus 26:39. Hoekom tot die Vader bid as hy self die Vader is? Daar is 'n buitebybelse boek, naamlik die Sentbriewe van Abgaris en Jeshua sien ons die volgende. Abgaris 1 vers 2. Ek is ingelig omtrent u en die genesing wat u gedoen het sonder die gebruikmaking van medisyne en krye. Daar word vertel dat u die blinde weer laat sien, die lamme laat loop en beide die malaatse gesywer en geeste van besoedeling en demone uitdryf en dat u Hulle genees wat lank siek was. Ook die dooies opwek. En nadat ek dit alles gehoor het, was ek oortuig van een van die volgende, naamlik u e is self El of die Vader, wat uit die hemele neergedaal het om hierdie dinge te doen, of u e is die seun van Elohim. Elke wonder opgaar is self bewederklik is hy die Vader of is hy die seun? En Yeshua skryf vir hom terug en sê die volgende in Abgaris 2:2. Want dit is geskrywe aangaande my dat hulle wat my gesien het, nie in my sal glo nie, maar dat hulle wat my nie gesien het nie, mag glo en lewe. Wat betref daardie gedeelte van u brief wat handel oor 'n besoek wat ek aan u moet bring, moet ek u meedeel dat ek al my verpligtinge in hierdie aarde moet voltooi en daarna weer opgeneem word na hom toe wat my gestuur het let wel hy het 'n taak gehad wat hy moes voltooi en dan sal hy opgeneem word na die een wat hom gestuur het dit wil sê as hy vader was was hy dan die allerhoogste en sou deur niemand gestuur gewees het nie Dis hier is Jou hier dat hy die seun is en nie die vader is nie. En telke male in die Nuwe Testament het ons gesien dat hy, Jašua, het direk gesê dat hy die seun van God is. Dan hier in Johannes 5 sien ons het Jašua van die Vader geleer. Die seun kan niks doen as hy dit nie van die Vader gesien het en geleer het nie. Dis as Jašua die Vader is, het hy van homself geleer. En dan sien ons ook in vers 22 dat die Vader niemand oordeel nie, maar het die hele oordeel aan die seun gegee. Dit wil sê as Yeshua die Vader is, dan oordeel die Vader mos en het nie nodig om die oordeel aan iemand anders te te gee nie. En in vers 23, as Yeshua die Vader is, dan eer hulle outomaties die Vader. Dan sal die Messia gewerpers mos steeds die Vader vereer, want hy is dan die seun en die Vader. Jy verwerp ons dan nie die Vader nie, want hy is die seun. Wie Messia verwerp is het dan mos outomaties die Vader en vereer hom en sodoende kan hulle mos dan nie verlore gaan nie. Ek moet ongelukkig hier stop. In die volgende video gaan ons aan en ons gaan kyk hoe Paulus en die disippels die God uitgesien het. En op die verklaring van hoeveel getuienis is saak van krag sal wees. Mag jy 'n geseënde dag hê. Shalom. Die video's van Postbox Ministries het geen kopiereg op nie, dus kan nie dit gratis versprei. Besoek ons webblad by postbox@ministries.co.za vir nog meer video's en ander beeldmateriaal. U kan ook die boek van herinnering daaraanlyn lees met die Apokriewe boeke in. Die beeldmateriaal is ook beskikbaar op Facebook en op YouTube, sowel as op WhatsApp. Dan het ons verskeie stemboodskappe en ook die Bybel wat voorgelees word op MP3 op Google Drive. Kom dan kos gerus vir die skakel daarvan.